Het is in die einde van die jaar, november maand is ons gewoonlik die deel van die jaar wat ons energievlakke redelijk laag is. Dus ons gesels die oor hierdie onderwerp finishing strong. Want als we finishing strong gesels, dan laat die story van Elia maar eindelijk een story wees waarmee ons ons so makkelijk kan associëren. Jy onthou, dis die story wat jy in 1 Konings 18 en 19 vanuit lees en in 1 Konings 18 is amper die begin van jou jaar, die haai wanneer alles so vinnig gebeur. Nou, vir een oomblik identificeer jou met hierdie story, beleef die emosie van die story van Elia. Dis hier waar Elia gekom het en die Heere vergeef om die opdracht om die koning Agab eindelijk gaan te gaan aanvat, vir die koning Agab te gaan sê dat hy sy moeilikheidsmaker. Dus hy gaan vat die koning aan wat honderde profete laat doodmaak het, en jy kan nou jouself identificeer en indink die spanning wat hy moes beleef om hierdie opdracht uit te leef. Story omvou dat op jou eind van die dag die koning uitdag om op die berg Karmel om by een plek te kry waar die volk Israel voor hulle staan en wat hy die twee beeste offer en hy sê vir die koning, sy profete, die profete van Baal, luister, as daar vier, julle moet roep dat daar vier uit die hemel uit moet kom en wanneer die vier uit die hemel uit kom, gaan ons weet wie sy God is, eindelijk God. En die story omvou, hulle roep uit, niks gebeur nie, hy roep uit, God antwoord in Elia's context en die offer word aanvaar. Daarselfde nacht word 400 mense doodgemaak. Die momentum bou op. Hy daag die koning uit en sê vir hom, reën is op pad, maar is nog geen teken van reën nie. En die story eindig, dat nog een wonderwerk gebeur. Die reën is op pad en hy hardloop voor die perde uit en God gryp bonatuurlik in. Hoofstuk 18, dit klink soos die begin van die jaar, daar wat die momentum vinnig is, jy het kats, jy het sien kans in jou lewe, ambitie hardloop hoog, jy het 'n klomp projekte in jou hande, en dinge gebeur, en jy hardloop vinniger as wat jou eie krag is, en jou eie kapasiteit is, en op jou einde van die dag kyk jy terug, en dan besef jy, my spoed was te vinnig gewees. Hoofstuk 19, kry jy vir Elia onder die bos, Wesenbos, waar hy aan die slaap is, waar hy wens, hy gaan dood, waar hy eindelijk net voel, die emosie is net oorweldigend van emosie soos, dat hy voel teleergesteld in homself. Hy voel bang dat die koning hom gaan ook doodmaak. Hy voel onseker oor sy eie toekomst. En eers skielik sien jy simptome van uitbranding en waar hy net nie meer moed het om môre voor te gaan. En dan vat die Here hom op 'n roete. En hy geef vir hom 'n paar beginsels om hierdie negatiewe emosie, hierdie uitbranding te hanteer. Hy bring hom in die eerste plek na die plek te waar hy vir hom sê, hier is die les wat ek vir jou wil leer. En die les wat ek wil vir jou leer is dat jy moet by die plek kom dat jy gesond sal lewe en na jou liggaam sal kyk. Hy sê vir hom, die engel kom na Elia toe en hy sê, ek wil hê jy moet die regte kosse eet, ek wil hê jy moet dinge doen wat jou krag gee. Hy uitdaag hom eindelijk uit en sê, om eindelijk spasie te skep waar jy genoeg energie het om die moeilikhede van die lewe te hanteer is, begin by iets eenvoudig soos, kyk na jou liggaam, slaap genoeg, kom by 'n plek waar jy die regte eetgewoontes het. Hy vat hom na 'n tweede spasie toe, hy sê vir hom, Elia, kom ek help jou om te groei sodat jy energie kan hê om 'n jaar deur te gaan. Hy sê, moenie hierdie lewe probeer alleen lewe nie. Hy sê, ek wil jou nooi, kry iemand soos Elisa aan jou kant, om deel te wees, maak 'n span, sodat jy kan saam droom, en dat jy ook kan delegeer, en ander mense kan intrek in die context van jou prentjie. Nog meer as dit, hy vat Elia, en hy sê, Elia, jou lewe gaan nie net oor hardloop, en projekte, en dinge wat jy met by mekaar sit, en bestuur, en die organisering van jou lewe, en die organisering van besigheid. Hy sê, jy moet jou besig hou met dit wat purpose gee, dit wat eindelijk lewenssin gee. Hy sê, kry jou dagboek by die plek waar jy spasie skep, waar jy energie kan tap van uit die plek uit, dat ek doen wat lekker is vir my, dit wat ek van hou. Kry jou lewe in lyn met jou passie. En laastens, sê hy vir hom, hier is die sleutel, hy sê, weet jy, waar kry jy jou krag? Hy bring eindelijk die hele konsep van Jesaja 40 in. Hy sê, en hy vat hom na 'n plek toe, wat ek hom sit net aan die voete van Jesus. En aan die voete van Jesus, kom Jesus vir hom wys en sê, my krag
is jouw kracht. Mijn sterkte is jouw sterkte. Dus hij wat die een wat moedeloos is. Hij wat die een wat niet kracht heeft van morgen. Het is juist hij wat die persoon kracht geeft. En wanneer jij aan zijn voeten zit. En wanneer jij bij je hom stilte tijd houdt. En toelaat dat hij inspraak in je leven geeft. Is het zulke momenten wat jou nieuwe kracht geeft. Zodat je kan aanhou die wedloop van je leven hardloop. Dus leer uit die leven van Elia. Een leven wat je eindelijk komt toelaat, Jesus Christus, om deel van jou elke dag te wees.